Ek is Petrus Valbooi, kleinseun van Koger Valbooi, kaptein van die Boesmans. Ek is geroep deur my gemeenskap as leier van die Boesmans. En ek voel vandag geëerd. En ek is dankbaar vir hierdie oomblik, want dit is vir my 'n historiese oomblik. 'N Oomblik wat 60 jaar aangekondig is deur die profeet Jan Pieterse, dat jy in jou oupa se spoor sal moet staan. En dat jy die ere naam van die Boesman sal moet respekteer en jy sal dit moet uitdra en die waarheid sal jy moet openbaar. Dis waarom ek vandag die Vader in die hemel dankbaar is vir hierdie oomblikkie wat ek het. Omdat hy sy hart, sy gesig vir die Afrika en die wêreld verberg om die onreg wat daar gepleeg word, mens teen mens. Daar is geen waarheid wat wil nou voorkom nie. Ek myself as Boesman seun voel vandag soos 'n wurm. Ek mag nie wees wat ek is nie. Ek mag nie sê ek is 'n Boesman nie. Wette en regulasies en reëls verander my. Ek is gemaak leerling. Nou is ek in die landse van Afrika se grondwet as ek 'n san. Ek is 'n Boesman, saakie, sa, nasa, na kwansa. Ek is Boesman. Dis waar ek gebore is. Ek kan nie die wêreld lief nie. Ek moet die wêreld die waarheid vertel. En dis wat ek vandag pleidooi wil rig aan die wêreld. Kom ons kom by mekaar, kom ons ontmoet met mekaar. Daar is 'n plekkie in Afrika wat hulle noem Gifweg. Kom ons vergader daar en ons kyk na die pyn en seer wat die oudste nasie van die land, waarvan ek afstammeling kleinkind is, moet sê. Hoeveel pyn en seer as daar nie vandag. Kyk na ons grootjies en grootjies en beendere wat lê in huise toegesluit, wat onder die aarde behoort te wees. Dis mos nie reg nie. Dis 'n onreg wat gepleeg is aan mens teen mens. Wetenskaplikes het gewetens het navorsings gedoen. Navorsings wat laat ons grootjies se beendere vandag in huise is. Laat die beendere terugkom. Laat die nasies saamkom. Laat die Vader in die hemel om vergifnis vra. Dat hierdie epidemie, hierdie siekte van ons af kan wyk en laat ons vrede maak met mekaar. Laat ons mekaar erken. Maak het asaai waar die wereld mensdom na die stem van die leeuw kan hoor. As hy eenmaal die gebrul van hom kan hoor, dan sal hy weet, daar is 'n koning, soos die hemelse groot koning, wat hierdie wykelaarie beheer. Mens en dier, het respect vir hom, want dit is die pracht van Afrika. Maar ook hy word nie uitgelos nie. Hy word ook nagevors. Hy word ook gespuit. Gif pyle in hom aan. Hy voel aan sy hare mense reek. Dit maak sy natuur ongelukkig. Dit maak hom seer. Ek voel maar net soos hy, die leeuw van die rooi kalari. Petrus Valbooi, Boesman kind van die kalari. Dankie. Ek hoop ek het reg.